Gebeur sien mense moet oorkom Suid-Afrika se kant toe, dan verwys ons hulle eers na immigrasie en polisie. Dan kom check hulle moes nou in en dan kom hulle na die reception toe. Dan kom betaal hulle by die reception. Dis wat maar basically gebeur. Wie kom die meeste deur hier by julle? Meestal Germans, toeriste, internasionale gaste. Nee, Suid-Afrikaners nou maar weer. Die meeste van die tyd is dit meer internasionale. Suid-Afrikaners kom, Namibianers kom, maar is dit meer die Dutch, Germans, Frans. So nou en dan kry ons gaste van China en Japan ook af. Okay, nou wanneer is hierdie pontoon in werking gestel? 2007, Okay. Oktober maand. So effens ken ek van die geskiedenis, maar dit is voorheen was hier 'n pontoon ook gewees. Maar dit was mos nou nie so modern en soos die gewees nie. Daar het was mos met die hand gewees wat hulle dit gedoen het. En toe die eerste een nou weggespoel het, hulle moes weer heropen, maar toe Scorpion Mine het die hele besigheid gedoen.